Hallo, hallo. Dit is maandag en ons is weer terug vir nog 'n Pause for Clarity episode. En vandag praat ons 'n bietjie oor depressie. So, hier is die volgende e-pos wat ek gekry het. So, my man is depressief, erg depressief. En hy sal my in die dag bel en sê hy wil nie meer leef nie. Dan los ek gewoonlik alles om so gou as moontlik by hom uit te kom, maar dit is nie altyd moontlik nie. Ek is baie lief vir hom en lewe in vrees dat iets gebeur. Hy was al vir hulp en hy sê die medikasie laat hom baie goor voel. So hy los dit liewer. Hy was ook al vir berading en dan help dit vir 'n rukkie, maar sodra hy weer stres het by die werk, dan val hy weer net in daai gat. Ek weet nie meer wat om te doen nie en ek voel net hopeloos. So om met depressie te lewe is regtig nie maklik nie. So ek wil vir jou sê, dankie dat jy uitgereik het met hierdie boodskap van jou. Ek dink dit is baie belangrik dat 'n mens moet verstaan wat depressie is. Maar voordat ek aangaan, wil ek net 'n disclaimer sê. Hier insit en net sê dat ek is nie 'n mediese professionele persoon nie. Ek gee basies net raad uit my eie oogpunt uit met hierdie video. So asseblief gaan bespreek dit met 'n mediese professionele persoon, indien jy wonder of enige advies of enige mediese raad nodig het. So, wanneer 'n mens sukkel met depressie, dan is dit daar's gewoonlik 'n wanbalans met jou neurotransmitters. So, wanneer jy sukkel met depressie, is jou serotonien vlakke baie laag. En wat dan gewoonlik gebeur is jy gaan dokter toe en die dokter skryf jou medikasie voor sodat jou serotonien vlakke verhoog word. Maar hier by Clarity Works wil ek vir jou sê, ons is baie meer geïnteresseerd in hoekom jy depressie het. Met ander woorde, wat is die oorsaak daarvan? Wat is onderliggend? Waar lê dit in jou brein? Waar is die oorsprong van jou depressie? Van die oomblik wat jy die storie besef, die oomblik wanneer jy by daai agterbrein van jou uitkom, die oomblik wat jy by die oorsaak kom en jou brein verstaan wat aangaan, dan is daar 'n outomatiese verandering wat in jou liggaam gebeur, met ander woorde, jou hormone. Daai wanbalans wat daar is, kom outomaties weer reg. So dit is 'n outomatiese normalisering van jou hormone wat op daai stadium gebeur. So, hoe voel dit om depressief te wees? Die beste manier om dit vir jou te beskryf is, dit is wanneer jy voel dat jy plat lê op die grond en daar's 6 mense wat bo op jou lê en jou plat druk en jou vashou. En dit is werklik waar vir 'n persoon wat sukkel met depressie baie moeilik om op te staan, letterlik op te staan. En dit is baie moeilik vir daai persoon om dan nou natuurlik in aksie oor te gaan, want gewoonlik is daai mense, hulle het nie energie nie, hulle kan amper fisies nie in aksie oorgaan nie. En die probleem waarmee daai mense sit is met daai swaar gevoel, met daai neerdrukte gevoel, voel hulle ook naderhand, weet jy what is the point, nee? What is the point of life? Want hulle voel net so absoluut neergedruk. So, ek beoog om die 26ste Maart wil ek graag 'n werkswinkel aanbied waar ek bietjie meer gaan praat oor depressie, hoe die stories in jou kop, hoe die lens op jou gesig, hoe dit 'n invloed het op hoe jy jou lewe ervaar. Dit is 'n leuen, dis nie die waarheid nie, daar is 'n oorsprong van waar jou depressie begin het, en dit kom gewoonlik uit 'n plek van jou verlede, dit kom gewoonlik uit 'n plek uit waar jy voel jy is te nagekom op een of ander manier. En wat ons dan doen is, ons kyk na wat is die weerstand wat dit bied, en letterlik hoe jy die storie in jou kop verander, van wat is die waarheid, wat het gebeur. Dit is 'n ongelooflike werkswinkel wat ek gaan aanbied. So ek gaan vir jou 'n linkjie onder los, waar jy kan, as jy sou belangstel met die werkswinkel, by te woon, daar's 'n waglys, so jy kan die vorm net invul, en dan gaan ek nader aan die tyd gaan ek vir jou meer details stuur oor die werkswinkel. Maar vir jou, my liewe mens, wat hierdie boodskap vir my gestuur het, wil ek vir jou sê, ek het baie deernis met jou. Depressie is 'n baie swaar ding om mee saam te lewe, maar ek wil ook vir jou sê, daar is regtig hoop. En
Ek dink nou byvoorbeeld aan 'n kliënt van my wat my kom sien het. Toe sy by my aangekom het is, ek dink vir die eerste 3 of 4 sessies het sy het heeltyd vir my gesê, Antoinette, ek het nie energie nie. Ek het nie energie nie. So hoe haar omstandighede was, as sy was hier 'n egskeiding 'n paar jaar terug. Sy en haar dogtertjie is meeste van die tyd by haar. Sy het 'n verskriklike stresvolle werk waarmee sy werk. En dinge in haar huis het so 'n bietjie uitmekaar uit begin val, want hoe dit vir haar uitgespeel het is, die oomblik wat sy by haar deur instap, wil haar dogtertjie aandag hê, haar dogtertjie wil hê sy moet met haar speel. Al wat sy wil hê, is sy wil haar TV hê en sy wil op haar bank gaan lê met haar 2-minute noodles, want vir so 'n persoon wat in daai depressie val, wat ook al werk, wat ook al makliker is, dit is wat ons doen. 2-minute noodles, ongesonde dieet, alles is 'n spiral effek wat gebeur. So wat hulle gedoen het is, sy het op die einde het sy net vir haar dogtertjie alles gegee wat sy wou gehad het, want dit is makliker. Dis net makliker om dit so te doen. Tot op 'n stadium waar jy kan agterkom, okay, my kind het sekere grense nodig. My kind het leiding nodig van my af, maar ek is nie beskikbaar vir haar nie. So badtyd was 'n nagmerrie, slaaptyd was 'n nagmerrie, en dit is hoe sy op die einde by my beland het. Nou, vandag het sy het in aksie oorgegaan. Sy is nou op 'n dieetplan. Sy kyk nou baie beter, sy en haar dogtertjie se verhouding is op 'n baie beter vlak, want sy het die werk aan haarself gedoen. Sy het uit hierdie ongelooflike swaar gevoel, geen energiegevoel gekom nie. En wat op die einde gebeur is, die oomblik wat jy dit verstaan wat met jou gebeur, die oomblik wat jy weet waar dit vandaan kom, is dit 'n spontane verandering, dit is 'n outomatiese verandering. Dit is net 'n outomatiese ding wat gebeur. Ja, dit vat werk, dit vat baie werk. En eintlik die grootste probleem met depressie is vir die ouens om daai heel eerste stap te vat. Dit is baie moeilik om in aksie oor te gaan wanneer jy 6 mense bo op jou het. Ek verstaan dit, I get it. Dit is nie 'n maklike ding nie, maar jy kan dit oorkom. Want ek dink ook baie keer gebeur is wat mense met depressie, hulle voel hulle gaan nooit weer hier uitkom nie. En die ander ding met mense wat depressie is, hulle het gewoonlik hierdie masker op. Hulle kan funksioneer, maar die oomblik wat hulle by die huis kom, die oomblik wat hulle in hulle binnekamer kom, is dit ongelooflike donker plek om te wees. En dan wil ek nog raad vir jou gee, liewe vrou, wat dink jy met jou man red? Glo vir my, ek was ook daar gewees. Ek het op 'n stadium gedink, in my eie huwelik dit is my werk. Ek het gedink, dit is die ding wat 'n goeie vrou doen, is om jou man te red. Maar jy is nie jou man se beraader nie. Jy is nie jou man se sielkundige nie. Jy is nie daar vir jou man se mental health nie. Dit is nie jou werk nie. Daar is professionele mense daar buite. En wat ek ook vir jou wil sê is, daar is geen ding wat erger kan wees, is jy wat die hele tyd jou man probeer red. En ek verstaan, dis waar jy vandaan kom, jy is lief vir jou man, jy wil hom red, ons almal wil die beste vir ons eggenote hê. Ek verstaan dit heeltemal, maar wat ek vir jou wil net bewus maak van is, die oomblik wat jy stres ervaar, want nou gee jy al jou energie vir jou man, om hom te laat beter voel. Hy kan nie beter voel nie, want hy het 6 mense bo op hom. So, die oomblik wat jy daai stres ervaar, is dit jou stres en sy stres, en dit lei na absolute disaster, want wat gebeur in jou verhouding naderhand is, jy voel jy word nie gehoor nie, en die ander persoon hoor jou letterlik nie, en jy voel, maar jy praat, of jy sê, maar weet jy het nooit vir my gesê nie. So, dis daai bose kringloop wat dan in jou verhouding gaan begin oorspeel. So, die beste ding wat jy vir jouself kan doen, is om na jou eie stresvlakke te kyk. Jy kan nie jou man red nie. Jy is nie verantwoordelik vir jou man se welstand nie, want jy is besig om jou eie journey te stap. Hy is besig om sy eie journey te stap. Ons elkeen het ons eie wedstryd. Jy kan net in jou baan bly. En jy kan die beste doen vir jou, want as jy op 'n goeie plek is, dan gaan jy meer kapasiteit hê vir jou man. Maar dit beteken nie jy is sy redder nie. Glo my, ek was daar, dit werk nie. Dit werk nie. En ek wil vir jou baie hoop gee om te sê, daar is 'n uitkoms. Daar is 'n uitkoms met die regte hulp. Daar is 'n uitkoms. Die boodskap wat ek vir jou probeer oordra is,
Die oomblik wat jy dieper kyk, en waar is die beste plek om te begin? In jou brein. Dit gaan nie oor die wanbalans in jou brein nie, dit gaan ook oor wat het dit veroorsaak, want daai wanbalans gaan outomaties regkom. Die oomblik wat jy daai clarity beleef, die oomblik wat jy sien, dis waar dit vandaan kom, dit is nie die waarheid nie, dit is 'n leuen, so daar is hoop, dis wat ek vir jou wil sê. En dan wil ek ook vir julle vra, as jy enige vrae het, as jy oor 'n spesifieke tema wil advies hê, stuur vir my 'n boodskap, hier is die link, gaan follow my op YouTube, en skryf in vir die werkswinkel. Dit is 'n ongelooflike werkswinkel, dit maak jou oë waawyd oop vir wat depressie is, waar dit vandaan kom, en hoe jy dit self kan verander, met jou eie brein, met jou eie stories wat jy vir jouself vertel. So, ek hoop jy het 'n baie lekker maandag, en ek sien jou weer volgende week.